Welkom bij Veerland Gemeente, die gemeente wat een geestelijke thuiste biedt voor oud en jong, waar u kan staat maken op kwaliteit pastorale verzorging en contextuele prediking voor eie tijdse mensen. Geniet uw tijd samen met die woord van die Heere. Ik wil vanochtend met u praten over hierdie belangrijke aspect. Hoe denkt God over jouw leven? Wat zou jij zeggen is die waarheid wat God in zijn hart heeft over jou en mij? Ons leven in een wereld waar ons uitgeleverd is aan opinies, aan oordelen over ons betekent. Ons leven in een wereld waar ons altijd moet hoor, die kerkse tijd is uitgedien. Ons het nie meer een rol om te spelen. Ons is oudtijds. Nou volgend gaan ik jou neem net naar die woord van die Heere toe. Je zal zien op mijn preek het ek hier hoofdpunte nie. Ek het drie tekstgedeeltes. Dit is vandaag hervorming zondag. Maarten Luther het drie dag in 1615 in die kerk hier van Wittenberg 95 stellings gaan neerplot om vir die wereld te sê wat je ook al denk oor die kerk. Dus wie ons is in Christus. Ons leef ook in de tijd, mijn broer en zuster, waar hierdie woord in die spervier is. Hervorming zondag te sê, Saulia Scriptia, terug naar hierdie woord toe. Terug naar hom toe. En volgend gaan ons ook weer uit hierdie woord, die waarheid hoor, oor hoe God oor jou dink. En dan gaan jou uitnooi om te kom aansit, en hierdie God ook, hoe hy dink oor jou, letterlijk dit proe, en eet en drink saam met ons by die nagmaaltafel. Kom ons word stil voor die Here. Hemelse Vader, U is ons God en onze Here. Ons is hier, Here, om U naam groot te maken, om U, Here, koninkryk en heerlijkheid hier op aarde te proclameer. Met ons hier wees, met ons sang, met ons nadenken oor die woord, en ook, Here, as gelowiges, om hier mekaar ook te ondersteun. En daar wil ek bid, Here, dat U ook in hierdie oomblikke dit sal stil maak in ons gemoed. En ja, Here, ook vir ons die voorrecht sal gee om onszelf in te stem vanoggend. Om ten spuite van die geraas van hierdie wereld, ja, Here, die geloof te openbaar en dit so een kant te skuif en te sê, word stil, zodat ek die stem van die Here en niks anders kan hoor nie. Geef vir ons hier die geleentheid, Here, om midden die geraas van hierdie wereld, in die stilte van die teenwoordigheid, die duidelijke stem vanoggend te kan hoor. Kom seën ons saam wees, Here, tot eer van die naam. Amen. Geliefdes, daarom wil Here ook vir jou kom groet en verseker van sy liefde, van sy genade en van sy barmhartigheid. Wees ook daarom gegroet van hom die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ons gaan saam sing een prachtige lied, lied 2 en 5. Dion gaan vir ons ook begelei met hierdie prachtige lied. Besing die lof van Jesus saam, ook engele bring om eer. Juig hemel, aarde, roem sy naam en dien om. Volg om, loof om, Christus is die Heer. Christus eston Kyrios. Hij is die koning van alle konings. Kom ons staan, sing ons hierdie prachtig lied, tot eer van Here, lied 2:1-5. In all my sin, Maria.
Broer, my sister, die wet van die Here daag ons uit om in gehoorsaamheid oorgegee elke oomblik vir hom te lewe, hom met dankbaarheid te dien, sy naam groot te maak en om te eer in alles wat ons meer besig is in hierdie lewe. En daarom kom sê die Here, die eerste gebod en die grootste hiervan, is dat ek en jy hom sal erken as die enigste God in jou lewe. Daar's dus niemand anders of iets anders in die hemel of aarde, sê die Bybel, wat belangriker is as God in jou lewe nie. Hy wat jou geskep het met 'n woord, wat sy asem in jou geadem het, moet ek en jy erken en buig en lewe tot sy eer. Hy sê Here, en dan sê Here in sy woord, as ons dit erken en doen en so lewe, dan is die tweede wat hiermee gelyk staan, daar's nie onderskeid, dat ek en jy mekaar en ons naaste sal lief hê soos God vir jou en my lief het. Weet jy wat beteken daai liefde? As die Here jou lief het, dan sê ek het jou onvoorwaardelik elke sekonde van jou lewe lief. Al het jy selfs jou rug op my gedraai, keer dit nie en nie, verklaar dit nie God se liefde nietig vir jou en my nie. Dit oorskry alle grense. Dit kom haal vir jou en my selfs uit die dal van sonde in ons lewe en dring ons lewe binne om ons lewe te verander, om in gehoorsaamheid teenoor God te gaan lewe. Die Here sê, as ons hom so ken en met hierdie liefde ook gaan lewe in hierdie wêreld, dan vervul ons die hele wet en al die profete. Mag die Heere ons help om ook dan so te gaan lewe. PJ, ek gaan vir julle nou vra om eers die kinders uit te neem, nee. Is, hulle kan ook maar gaan, nee, die twee kleinkies. Daar stap PJ achter en die kinders. Of hulle kan maar bly as hulle wil, daar is, goed, daar is. Daarom goed om die kinders weer so te sien uitgaan. Ons gaan nou een lied saam sing en ek wil vra dat u ook dit saam sal sing. Dit is nou nie een bekende liedboeklied nie, maar dit is een ongelooflike lied wat sê, ek is onbeskaamd voor die Here. Ek staan hier omdat God my stuur. Ek het drie hinkering in my, Here stuur my, stuur my. En ek wil het onbeskaamd gaan doen. En die orkest gaan ons begelei, een prachtige lied van een nieuwe Afrikaanse lied, wat ook opgeteken is, die Vlam, handleiding van ons kerk.
Kom ons sing dit. Wie sal hy stuur? Wie is gevul met sy heilige vuur? Wie kan hy vertrou? Wie sal sy naam hoog hou? Stuur my, stuur my, stuur my. U kan maar staan. Die woorde so volg op die skerm. As jy het nou wil sing, dan sing jy. En ek wil jy uitnooi om dit te probeer sing vanoggend ook. Saam met die orkest. Kom ons staan, dan sing ons hierdie prachtige lied Onbeskaamd. Thank you.
Ons, u kom achter, weet ons het niks begroting vir die orkest nie. En alles wat u sien hier achter, daai speakers en die nieuwe ding daar achter, het ons af by tyd, jy die orkest en ons geleerder maar self aangekoop. Die een ding wat ons nog moet doen, is om vir ou Justin 'n cage te gee. Nou, ek vra maar net vir u, dat u asseblief dit dalk sal oorweeg om vir ons te help, om ook om in 'n cage te kry. Dit wat hulle sê, weet ek dink dit gaan die klank dit baie beter nog maak. So, maar baie dankie. Dis mense met ongelooflike talent wat die Here op 'n besondere manier kom dien. Hier is ure se oefen in die week om hierdie kabels op te sit, vat 'n paar ure om net dit te lê. Ek wil hê ons moet ons vanoggend saam lees uit ons gaan drie gedeeltes lees. My fokus teks is Jesaja 55 vers 8 tot 9. En ek wil hê ons moet eers saam bid voor ons vanoggend ook die woord sal oopmaak en daaruit sal lees. Kom ons word net stil voor die Here. Hemelse Vader, dankie vir die oomblikke wat ons nou Here in die teenwoordigheid. U woord mag oopmaak, daaruit mag lees en daar ook nadink. Here, ons bewe eintlik as ons hierdie woord vashou, want as u woord in mense taal, in mense hande, ja Here, 'n mens, Here, wat met hierdie woord moet omgaan, dit moet ook verklank in hierdie tyd waarbinne ons lewe. En daarom bid ek, Here, dat jy nou sal stilmaak in ons gemoed en dat jy ons sal seën so rondom die woord van die Here. Amen. Ek wil met u praat oor hierdie tema, God se waarheid oor jou lewe. As ek vandag vir jy moet vra, hoe dink God, hoe dink jy, dink God oor jou lewe? As jy in hierdie wêreld instap en jy gaan leef elke dag in hierdie wêreld, hoe kom jy agter dat die wêreld nie veel dink van jou en my en veral nie die kerk vandag nie. Dis so altyd asof ons as kerk van Here ons opinie daarom moet opdwing en daarom net ook moet ons inforceer in hierdie wêreld om dalk net gehoor te kan word. Ek en jy hoor elke dag dat hierdie woord van die Here eintlik al oudtyds is. Dit is 'n boek wat nie meer gelees word. En baie keer begin ons die wêreld te glo. As hy vir jou kom sê, man, daar is nie iemand soos 'n skepper wat ons gemaak het nie. Daar is iets meer as net dit. En baie keer dat dit ons twyfel oor wie ons is. En wonder, maar is dit nie dan waar wat hierdie wêreld sê nie? Moet ek nie dalk net stil word en dalk miskien nadink hieroor? Dalk is hulle dalk net reg. Wie is nou die gewildste? Die ou wat op Twitter 100.000 followers het en 'n opinie oor die Bybel gee wat my baie keer skok, of dalk die inhoud van hierdie woord van God wat my uitdaag om dit my eie te maak. Wie se opinie is dalk reg? As die sportster opstaan en dalk 'n uitspraak maak wat my laat twyfel of ek nog hierdie woord van die Here kan glo. Want hy het daarom nou 'n paar 100.000 followers. Na wie luister ek? Na die een wat vir jou en my met enkele woord kom skep het,
en sy gees in jou kom adem het, en jou laat stil word het, zodat jij die lewe in sy volheid kan geniet. Of luister ek en jy na die man of vrou, wat ook meer bekend is as ek en jy in die kerk, en sê maar, daar is niemand soos iemand wat jou geskep het. Wat is die waarheid? Hoe denk ek en jy, denk God oor ons? Hy tweet nie elke dag, en hy kry nie followers by elke dag op Twitter en op Instagram, YouTube nie. Hy sien ook die gewildste persoon in ons samenleving meer. Wie zit ons as sy kinders? Hoe denk jy oor jou en my? Kom ek lees vir jou uit die woord van die Here. Hierdie twee verse in Jesaja 55. Hoor wat staan nie. God wat in die woord is, hy sê, my gedagtes is nie julle gedagtes nie. Hoe ek en jy ook al dink oor die lewe en oor myself en hoe ander dink oor onsself. God sê, daai is slegs 'n opinie. Dis nie my gedagte oor jou nie. Dis ook nog minder my woorde oor jou. Hy sê, hulle optrede in hierdie wêreld is nie my optrede nie. Hoe ek opgetree het oor jou nie en teenoor my nie. Ons gaan net as ons aansit by hierdie tafel, gaan ons die werklikheid van hoe God dink oor jou letterlik proe met ons eie mond. Wie kom hier en sê, die wêreld mag opinie hê? Hy mag 'n baie bekende tweet uitstuur wat ewe skielik so 'n bietjie 'n wêreld oorneem. En laat wonder, is dit reg? God sê, dis nie my opinie oor jou nie. Daar kan baie beloftes gemaak word aan jou in hierdie tyd, om oor jou kruisie te gaan stem, gaan trek. Maar dis nie my opinie oor jou nie. Hoor net jy, sê, soos die hemel hoër is as die aarde, soos my optrede verhewe bo julle optrede, en my gedagtes bo julle gedagtes. God kom sê, ek is in beheer van hierdie wêreld. Hieronder kan ek en jy maak en breek soos ons wil. Ons kan mekaar verkleineer, ons kan maar opinie hê oor mekaar. Ons kan boor mekaar trap en dink is goed en ek is belangrik as die ander persoon. Ek kan partykeer moet aanhoor in hierdie wêreld dat God irrelevant geword het. God sê, dis nie my opinie nie. Want ek is hoër as enige mens. Selfs hoër as hierdie sterre. Ek is in beheer van elke oomblik van jou lewe. Hierdie aarde is ondergeskik aan my. Ek het dit geskep met enkele woord. Ek het jou kom maak as die kroon van my skepping en jou 'n opdrag kom gee, gaan en heers oor hierdie aarde, gaan vul dit en maak my naam groot. Ek is verhewe. Ek gee jou 'n geleentheid om hier op aarde te ontdek dat ek jou God is. Hoor jy dit? God word nie beperk en stilgemaak deur 'n tweet op die rekenaar op Twitter nie. Hy word nie beperk in sy denke en verstaan oor jou, oor opinie wat oor jou uitgespreek word nie. Nee. Hy is God. Hy sê in Psalm 139, ek het jou geneem as mens en jou kunstig en fyn aan mekaar geweef. Dis wie jy vir my is.
As jy in die skepping gaan staan en jy word stil, sonder dat God 'n woord sê oor jou, kan jy jou asem laat wegslaan oor die heerlikheid en die pracht en praal van dit wat God aan jou kom demonstreer. Ek het die voorreg gehad om my skoonma nog geleef het, so saam met ons gaan vakantie, daar aan die Bloukrans pas te gaan ry. Nou so 2 weke terug, op die voetspore het hulle weer deur daar die Bloukrans pas geneem. Daar is so haarnaald boog wat jy draai. En my ma is ongelooflik lief vir Varings en Proteas gewees. Ons moet net keer, dat sê nie daar goed vat nie. Want jy weet, sy is in vervoering gewees oor hierdie natuurpracht. Denk op myself, as jy gaan stop en jy kyk so terug, dan sien jy die stormse vierbrug. Beskou as 'n ingenieurs wonderwerk deur mense. 'n Brug wat gebou is van 2 punte en mekaar op die hoë hoogte van 54 of weet hoeveel meter ontmoet het nie. Dion, jy sal seker meer weet oor dit. Was beskou as 'n ingenieurstuk wonderwerk. En net hier voor jou is Gods natuur. Geen geleerdheid nodig nie. Die mooiste tuin. Alles loop in harmonie. Dis wie God is. Dis hoe hy dink oor jou. Dis hoe hy homself in jou kom bekendstel. Jy het nie nodig om al hierdie kennis te gaan versamel om hierdie brug te bou nie. Net stil te word en net te sien, maar wow, as my tuin net so kan lyk, gaan my paar duisend rand kos, net vir die plante en dan wat nog die uitleg daarvan. Hier kom doen God dit so. Dis die God wat ek in jou bid. Nie iemand wat uitgelewer is aan die nikke en grille van hierdie wêreld nie. God sê, my gedagte is nie julle gedagtes nie. Ek is God en nie mens nie, sê in Jesaja 43 vers 5. Daarom is jy vir my belangrik. Ag ek jou hoog en gee ek vir jou die wêreld om te geniet. My broer, my suster, dit is so dat ek en jy in hierdie wêreld, in ons lewe, soos ons leef, elke dag ook, maar dis menslik. Somtyds kan begin twyfel aan God. En net partykeer wil dink, wow, dalk het hulle punt Peet. Hoor, sê die Heer in Handelinge 17 vers 26 en 27, maar ek wil vers 25 vir jou lees. Hy het ook nie nodig dat mense hom versorg nie. Inteendeel, dit is hy wat aan almal lewe en asem gee. Hoor jy dit? Is nie nodig dat God eindelijk iets moet doen nie. Is hy wat vir ons die lewe kom gee. Hoor dit vers 26. Uit een mens het hy al die nasies gemaakt. Hy het hulle gemaakt om oor die hele aarde te woon. Hy het bepaal hoe hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. Met ander woorde, God kom sê vir jou en my, ek het jou geskep en jou gemaakt. Jou geboorte is nie toevalligheid nie. Dit is in my raadsplan bestem dat jy en ek gebore word op 'n sekere dag en datum en sal sterwe op 'n sekere dag en datum. En in hierdie begin en einde gee God vir ons die oomblik om te lewe, om gekonfronteer te word met die mooi en die slegte en die traan en die blydskap van die lewe. Alles gaan jy beleef. Nou moet ons pas op. God het hulle gemaak om hom te soek, sê. Dis ek en jou taak, om in hierdie skepping van God hom weer te vind. Al sou hulle ook moes rondtas om te vind. Die Griekse tekst sê eintlik vir ons hierso, dat ek en jy in ons besig wees en in ons raakvat van sekere dinge, in ons ontdekking van sekere dinge, ontdek ek al hoe meer wie God is.
Ek word verras elke oomblik in my lewe. Soos dinge gebeur, ontdek ek, wow, dis nie toeval nie. Dit is God wat vir my gesorg het. Dis nie noodlot nie. Dis God wat my besig is om homself aan my op 'n unieke manier te kom openbaar. En hier is die kruks van alles. In hierdie seer en trane en vreugde van die lewe, kom God en sê, weet jy, ek is nie ver van jou af nie. Jy dink dalk, ek het jou vergeet. Ek is by jou. Psalm 23 vers 4, al stap jy deur die dal van dood skaduwee. Wie kan my help? Wat staan daarna? Sal ek geen onheil vrees nie, want die stok en die staf, die vertroos my. God is selfs in die skaduwee van die dood, waar ek en jy moed opgegee het, daar om ons te vertroos. Hy sê, ek het jou gemaak. Ek het uit hierdie een mens, die nasies, die wêreld kon skep. En in ons besig wees, word ons verras en groei ons en ontdek ons wie God is. En ek en jy die reg om te weet, dat God elke oomblik by my is. By my is. Jy het geweet. Jy mag miskien God afgeskryf het. Ek en jy mag hom miskien dalk in die beskuldigingsbank sê, Here, ek wil niks meer met jou te doen, dit is jou skuld. Waar was jy? Selfs in daardie oomblikke, kom God en hy openbaar hom nog steeds as die allesomvattende God. Alomteenwoordige God. Daarom het iemand soos Johannes Calvin uitgeroep en gesê, hy het ontdek dat God elke duimbreedte van die wêreld en sê, hand het, daar is nie 'n duimbreedte van die wêreld, waar God nie gevind kan word nie. Want in alles, wat met hom gebeur, word hy verras, oor wie God is. Ken jy God so? Is jy en ek in staat, om so 'n bietjie af te sny van die wêreld, en die geraas van die wêreld stil te kry, en te weet, Godse gedagtes is nie hierdie wêreldse gedagtes nie. Ek hoef nie myself uit te lewer aan die opinie of die twit van hierdie wêreld wat my sal beoordeel en veroordeel nie. Nee, ek en jy moet die geloofsmoed openbaar om daai stem stil te kry. Een kant te stoot en onsself in te stem en te hoor as God vir jou sê: "Rassie, jy's my kind. Ek het jou gemaak. Jou kunstig aan mekaar geweef. Jy is myne." Omerklaas, God kom sê vir jou, weet jy, ek het jou gemaak. Jy het 'n begin en einde. En in hierdie wêreld gebeur die dinge. En kan jy my elke dag ontdek en ontmoet. Jy hoef nie te vrees nie. Jy hoef nie bekommerd te wees nie. Ek en jy moet net hierdie wêreldse geraas stil kry. En dis my partykeer so jammer, dat ons platant lui geword het, om hierdie woord oop te maak, en God se stem weer te hoor. Ons gee onsself te maklik oor, aan die stem van hierdie wêreld. Ons volg te maklik, die leen van hierdie wêreld. En weet jy wat? Die Bybel sê, daai leen gaan jou dood veroorsaak. Jy gaan jou oë opmaak in die hel, sonder my. As jy hierdie woord neem, en God se beloftes oor jou, jou eie begin maak, het ek en jy die voorreg om kind van God genoem te word. En hiermee wil ek afsluit, my broer en suster, die tyd laat my nie toe nie. Maar weet jy wat moet ek en jy ontdek? Die wêreld is nie tevrede, as ons sy stem gaan stil maak.
Hy sal nie gehoor gee dat ek en jy leef volgens God se woord en stem nie. Hoor wat staan 2 Korintiërs 4 vers 4. Hulle is die ongelowiges wie se verstand deur die God in kleinletters van hierdie wêreld verblind word. Hoor jy? Die wêreld wil jou en my blind maak. Wil die heerlikheid van God verblind in ons lewe. Wil vir jou en my laat rondtas en rondval in hierdie wêreld sonder enige hoop en uitkoms en 'n toekoms in hierdie wêreld. Sy gedagtes om jou te verslind. Daarom gebruik Paulus die beeld van die leeu, van die duivel, nee, die leeu, hy is soos 'n leeu wat rondloop, 'n brullende leeu op soek om te verslind. Hier gebruik Paulus die wêreld as die beeld om te sê, die wêreld sal jou blind maak en verblind om die heerlikheid van God te sien. Dit is die evangelie van die heerlikheid van Christus wat die beeld van God is. Die wêreld wil dit afbreek en jou blind maak om te sien dat ek en jy die beeld van God is. Geskape na sy beeld, sy kind te wees in hierdie wêreld. My broer en suster, wat is die waarheid oor God, oor jou en my lewe? Nie die waarheid wat ons lees in die koerante van hierdie tyd nie. Nie die wêreld wat mens, nie die opinie wat mense dalk het oor die kerk. Nie mense vrees oor ons toekoms in die kerk nie. Dis jou God dink nie. Nie my nikke en grille wat op die voorgrond gedwing moet word, maar iemand wat in gehoorsaamheid lewe en sê, Here, wys my, hoe dink U oor my? Leer my die woord uit. Maak my oë weer oop, dat ek kan sien en beleef. Geef my die geloofsmoed om hierdie stem stil te maak en die stem van God in sy woord te ontdek. En daarom gaan ons nou 'n geleentheid vir jou gee om te kom aansit by die nagmaaltafel. Want is hierdie tekens van die nagmaal wat vir jou gaan leer hoe God oor jou dink. Dat as hy lewe afgelê het, dat hy die prys betaal het, dat ek en jy die lewe kan geniet. Terwyl ons self ons gaan instem om vanoggend ook die nagmaal aan gebruik, gaan die orkes dan ook 'n pragtig lied vir ons sing en jy kan maar net so sit. Jy kan dit saam sing, U is my Vader. Ek soek na U. Ek roep na U. Ek wil U ken. U is my Vader. My Heer. Mag die Here vir ons dan help om in hierdie tyd ook na Hom te soek, na Hom te roep en Hom te vind, sodat ons die waarheid oor ons eie lewe weer kan ontdek. U is my Vader, U kan so sit, die woorde sal op die skerm verskyn en U kan dit gerus ook saam sing.
Hier is die een wat verstaan. God ken jou. Ek wil net voor ons die nagmaal gebruik vir jou lees in Psalm 131. Hoor bietjie. Wat sê die Here hier? Selfverheffing en hoogmoed is daar nie meer by my nie, Here. Ek maak my nie besorgd oor die goeie dinge nie. Dinge wat bo my vermoë is nie. En dan hierdie belydenis. Ek het rus en kalmte gevind. Die Hebreëse teks sê inteendeel, ek het in my gemoed, in my hart tot rus gekom. En ek het tot bedaring gekom. Hoekom? Soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het. Soos 'n kind wat by sy ma of haar ma sy boesem gaan stilte vind het. So het ek tevredenheid gevind. En dan wag op die Here, Israel, nou en vir altyd. En ek wil jou daarom uitnooi om vanoggend saam met ons die nagmaal te gebruik. Die nagmaal het 'n paar funksies. Maar een van sy funksies is om jou en my te kom leer om stil te word voor God. Om die stem van hierdie wêreld stil te maak en jouself in te stem en letterlik vandag te kom proe hoe lief God jou het, hoe hy dink oor jou en hoe belangrik jy vir hom is. As jy getwyfel het daaraan, hoor wat God vir sy kerk gesê het, en daar aan toe hy verraai is. Het hy daar in die bovertrek gesit saam sy disippels, wat ook dalk geluister het na die wêreld en ook begin wonder het, of God nog gevolg moet word. Wat nou? Hoe lyk die toekoms? En die Here het brood geneem, staan daar in die woord van die Here. Hy het gebreek en vir sy disippels gesê, neem dit, eet, gedenk en glo en weet, dis my liggaam wat gebreek is vir julle oortredinge. En toe het hy wyn geneem, hy het geskink en gesê, dis my bloed wat gevloei het. Dis die waarborg wat God vir sy kerk kom gee. En ook vir jou en my vandag. Midde in hierdie geraas van hierdie wêreld, moet ek en jy hoor en weet, God se lewe is as prys opgeoffer, sodat ek en jy die lewe kan geniet. Sy bloed het gevloei tot volkome vergifnis van al jou oortredinge. Toe die Here sy kerk sê, kom ons word stil, voor ons hierdie tekens gaan gebruik. En ek wil uitnooi om ook stil te word nou en net te dink. As jy hierdie brood in jou hand neem en hierdie wyn in jou hand het, oor wat God vir jou kom doen het. En dat het hierdie God is wat vir jou sê, jy is my kind. Word stil en weet en wag op my. Ek is in beheer. Kom ons word stil voor die Here. Here, dankie vir hierdie oomblik om ook, Here, hier in die teenwoordigheid stil te word, om gevoed te word uit die hand uit. En daarom, Here, wil ek bid dat U ons ook nou sal voed, sodat ons, Here, ook as die kinders hier op sal staan van hierdie tafel,
versterk in die geloof en ingestem sal wees om u stem onder alle omstandighede te hoor en te gehoorsam. Amen. Die Heer het by daai geleentheid brood geneem, het gebreek. Sy kerk gesê, dis my liggaam wat gebreek is. Vir jou oortredinge. Vandag wil Heer ook vir jou kom sê, Verdend gemeente, my liggaam is gebreek vir jou oortredinge. Hou hieraan vas. Dis die stem waarna jy moet luister. Die een wat sy lewe vir jou kom gee. Daarom neem, eet, gedenk en glo en weet dat God se lewe afgelees tot volkome vergifnis van al ons oortredinge. Die Heer het ook daardie nag die beker van danksegging geneem, die wijn daarin geskink en vir sy kerk gesê, ten spuite van die geraas en jou onzekerheid, jou kommer en jou vrese, weet, hier is die bewys, my bloed het gevloei tot volkome vergifnis van al jou oortredinge. Daarom, Verland gemeente, hoor vanoggend die stem van die Here. Midde die geraas van hierdie wêreld, word stil. Neem hierdie wyn, drink dit en weet dat God vir jou en my die prys ten volle betaal het. Nou dat hy ons gevoed het in die geloof, kom ons word stil voor die Here. Hemelse Vader, dankie Here dat ons u mag ken. En ja Here ook hierdie voorreg mag beleef het om gevoed te word uit die hand. Neem daarom Here ook ons dankgebed vanoggend. En ja Here, leer vir ons om ook te bly vashou aan u en niemand anders nie. Amen. U dankoffers word opgeneem by die deur as jy uitgaan daar, net terwille van die regulasies, moet ons by daai deur allemaal uitgaan. Ons mag nie by daai deur ingaan, uitgaan waar ons ingekom het nie. So u stap hier uit na ons amen, amen gesing het. Ons gaan nou afsluit met die pragtige lied, die oorwinningslied. As jy dalk ingeskakel is en jy wil 'n bydra maak, kan jy op die skerm nou die bydra ook doen, op snapper en ook elektroniese bankdienste. So ek sê, jy het geleentheid om die Here te loof met die dankoffer as ons uitstap. Kom ons staan, dan sing ons hierdie pragtige lied, die oorwinningslied. Ek sing in my gees die glorie en die almag van die Here, die allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Kom ons staan, dan sing ons hierdie prachtige lied, daarna ontvang ons die seën van die Here, en dan sing ons ook as antwoord hierop die lied Amen, Amen, en ons stap daaruit en ons geniet ook 'n heerlike koppie tee saam met mekaar. For all that's on this mind.
ontvang met binnenharte die Seun van Here en maak die geraas van hierdie wereld stil en gaan focus op die een wat sy gees in jou en my geadem het. Mag die pad vir jou dan ook voorspoedig wees, mag jy altyd die wind van agter kry, mag die son warm op jou gesig skyn, die reën sag op jou lande val, en totdat ons mekaar weer sien, mag God jou in die palm van sy hand stewig, maar stewig vashou. Amen. Ons vertrou dat u die tyd saam met die woord van die Here geniet het. Mag die Here u seën en sy hand oor u hou tot ons mekaar weer sien.